Goeiemôre aan hierdie wonderlike Moedersdag, Mei die 10de 2020. Aan al die moeders reg oor Suid-Afrika en waar u kyk, wil ons sê 'n geseënde, goddelike, heerlike, wonderlike Moedersdag. Ek wil vir al hierdie moeders sê, vandag in die week wat voorlê, want u gaan weer Woensdag na dieselfde uitsending kyk, wil ons net sê, alles vorentoe het die Here klaar beplan oor jou, Jeremia 29:11. Ek weet die gedagtes wat ek aangaande jou het geen gedagtes van onheil nie. Sê, God het geen gedagte van onheil omtrent my lewe nie, maar om jou 'n hoopvolle toekoms te gee. Nou ek wil gou terugspring daar na Genesis 3 toe. Hier is Adam en Eva en die slang kom en verlei Eva met die spoed van 'n gedagte. Dis sy wapen. En dan is die Here op die toneel en die Here sê vir hulle, vir die slang, die saad van die vrou sal jou kop vermorsel. Nou ons weet soos die lewe in die jare aangegaan het, bykans 4000 jaar, toe's daai saad gebore. Nou is dit so wonderlik wanneer ons vanmôre weet, die gedagte wat God omtrent my het, en waarheen die Here met my op pad is. Nou kom hierdie hele ding van die inperking en hoeveel weke ons al is, en mense uitdagings kyk, dis eintlik 'n tyd wat jy jou lewe moet herrangskik, wat jy jou lewe weer herstel. Die woord herstel, die Engelse woord is reset. Dit beteken nie gebreekte goed regmaak, dit beteken om terug te kom in die oorspronklike plan wat die Here het. Baie planne het 'n mens in sy hart, maar dis die raad van God wat bly staan. En in hierdie tyd, geagte kyker, en dis so voorreg om met jou te kuier van ons huis na jou huis, daar by jou in die sitkamer op hierdie Sondagmôre en ook weer Woensdag. En ek wil vanmôre vir jou bemoedig met die woord, want nou kom die Bybel en hy sê, Petrus skryf iets oor die krag van daai saad. En hy sê, en hy verduidelik vir ons, want dit is die ding, ons weet wanneer die vyand jou aanval, hy's nie agter jou gesondheid nie, hy's nie agter jou finansies nie, hy's nie agter jou huwelik en jou kar en jou besigheid en al hierdie goed nie, dis maar die kanale of die weë wat hy gebruik om by die ding uit te kom wat jy het, wat die oorwinning is, jou selfvertroue. Toe die boek van Hebreërs hoofstuk 10 is aan ons geskryf en om aan ons te verduidelik, nou die wonderlike ding van hierdie hele situasie wat die hele wêreld in is, dit het nie God gevat om te sê, wow, wat het nou gebeur nie. Hy ken die einde van die begin en die begin van die einde. Hy's nooit die outeur van hierdie goed wat gebeur nie. Want hy kan nie, die mense sê, die Here gebruik nou die duiwel om my, nee, die duiwel is nie deur die Here in diens geneem nie. Hy's gestroop. Hy het nie tande nie, want sy kop is vermorsel, so hy het breinskade. Ons sê in Engels, hy's disarmed, so hy het geen arms nie, hy's defeated, hy's geoorwin, hy het geen bene nie. Die Bybel sê, en daai dag sal hulle sê, my aarde is dit die een teen wie ons geveg het. Nou hy veg jou met idees en met redenasie en met logika, terwyl geloof die ding is wat jy moet vat. Nou die wonderlike ding, toe Jesus op aarde was, het hy nie gesê, sal ek liefde vind as ek kom? Sal ek geld vind? Sal ek faam vind? Hy sê, sal ek geloof vind? En geloof weet ons wat het is. God sê dit, ek glo dit, nou doen ek dit. Nou hoor wat skrywe hy, want toe die skrywer van die boek van Hebreërs kom, die Engelse vertaling het bietjie vleis om die been daar, om te sê, don't cast away your confidence. Nou hoofstuk 10, van daai skrifgedeelte, praat van hierdie ding, hy sê,
werp dan julle vrymoedigheid, vers 35, wat 'n groot beloning het, nie weg nie. Vrymoedigheid, jou selfvertroue. Jy is net so kragtig as wat jy glo jy is. Nou hoor wat sê Petrus, hierdie skrif wat hy sê, en hy verduidelik aan ons vanmôre, waaruit jy gebore is. Hy sê, want ons is nie gebore uit verganklike saad nie, maar uit die onverganklike, sê uit die onverganklike. Met ander woorde, die saad wat uit jou uitgekom het, is so kragtig, en nou verduidelik die Here Jesus ook die krag van die saad. Hy sê, 'n landbouer het gegaan en hy het gesaai, en die voëls het gekom en het geëet. En nou kyk almal, wat bedoel Jesus? En toe sê hy, die saaier saai die woord. Sê ek het die woord, dis in die vorm van saad. Nou hierdie is 'n akkerboom se saad. Ek het hierdie saad al 'n baie lang tyd. Hierdie saad bly net saad, solank hy in my hande is. Maar totdat ek hom saai, gebeur daar niks. Nou wat moet ek saai vanmôre is die vraag. Die woord. Iemand sê, saai die woord. Want wanneer ek die woord saai, het ek nie tyd om negatief te praat, de dood te saai, ongeluk te praat. Ag, kyk hoe gaan die wêreld, ons gaan dit nie maak nie. Hierdie is alles goed waarvan die duiwel hou. Want wat doen hy? Hy bombardeer jou met vrees. Hy's agter die kosbare besitting, jou saad. Nou kom Hebreërs hoofstuk 10:38, en ek praat met jou as 'n ma, ek praat met jou as 'n ouma, ek praat met jou as 'n pa, as 'n man, as 'n seun, as 'n dogter. Nou sê hy, die regverdige sal hoe lewe? Van gevoel, van een wonderwerk na ander wonderwerk, van een salarischeck na ander salarischeck. Nee, die Bybel sê, die regverdige sal deur die geloof lewe. Jou sleutel tot krag, jou sleutel tot groot oorwinning, jou sleutel tot vryheid, jou sleutel tot die deurbraak, jou sleutel om uit die inperking te kom, lank voor die inperking daar was, het baie mense inperking geleef in sy denke. Ek sê altyd, hulle leef in tronke sonder tralies. Want dit wat jy is, sê ons, sê die Bybel, is jy. So met ander woorde, hoe meer jy vir jouself sê, ek kan nie, onmoontlik, dit gaan nie gebeur nie, hierdie goed raak al hoe erger, hoe meer gaan jy kom wat jy sê. Daarom het die Here Jesus vir ons 'n woord gegee om te praat. Hy sê die woorde wat ek spreek is gees en lewe. Hoekom wil sy vyand die saad by jou steel? Want daai woord produseer lewe. Hebreërs 4:12. Die woord van God, hierdie woord wat ons praat, hierdie saad, is lewendig, is kragtig, is skerper as enige tweesnyde swaard. Dit bring 'n skeiding tussen die natuurlike, die geestelike, tussen murg en been en die vlees en die gees. Met ander woorde, tussen hierdie disaster, of wat mense dit wil noem, wat die wêreld in is, hierdie epidemie, en tussen wat God sê. Daarom is ons gemaak vir 'n geloofslewe. Jy's gered, gekoop, en nou het jy onverganklike saad. As jy nie die saad gebruik nie, ek saai saadjies, grenadella saad, en ek hou van papaya saad, en ek saai hierdie goeders. Nou ek het baie saad, grenadella saad moet jy in die grond kry, sodra hy uit die vrug uitkom. Papaya saad kan jy laat droog word. Ek het baie saad wat ek vasgehou het, wat ek eintlik in die vrieskas gesit het. Maar in die vrieskas, daar beteken hy niks. Dis dieselfde met die woord. Voor die bedkassie beteken hy niks. Baie mense se Bybels het sulke ringe om, dis waar die koffiekoppie opstaan. Daar beteken, in die kar se kabiel, in jou handsak, in jou sakboekie beteken hy niks.
Daai woord moet lewendig word om uit hierdie blaaie uit te loop, binne in jou te kom, want nou word ek 'n dader van die woord, en ek opereer soos God opereer. Die hemel is woordsensitief. Jesus is gedoop, want onthou daar's 3 dinge wat jy jou lewe moet opbou. Identiteit, jou doel en tyd. Dis die goed wat die vyand aanval, om die woord, die saad by jou te kry. Want as jy uit onverganklike saad gebore is, wil hy daai saad uit jou druk, hy wil dit verwrig, sodat jy nie in die saad, die krag van die woord kan opereer, wat lewendig, kragtig en skerper as enige tweesnydende swaard is nie. Die psalmdigter sê, U woord is 'n lig op my pad en 'n lamp vir my voete. So ek het vanmôre die lig nodig wanneer die wêreld donker is, en ek het 'n lamp nodig om vir my te sê waarheen ek gaan. Hierdie woord is vanmôre sy rigtingwyser. Daarom kan ek vanmôre verklaar ek is wat die woord sê ek is. Ek kan doen wat die woord sê ek kan doen. Ek sal bereik wat die woord sê ek sal bereik. Ek kan hê wat die woord sê ek kan hê. Ek is nie onder die vloek nie. Ek is die geseënde van die Here. In 1980 Desember trek ek Kaap toe. Wou eers nie kom nie. Besig om 'n kerk te bou in Benoni area en woonstelle. En wil 'n hele dorp gedagte gehad. Die Here stuur my Kaap toe en ek baken met die Here. Ek kan my enige plek in die Kaap stuur, net nie Kraaifontein nie. Nou ek sê altyd, moet nooit vir die Here sê waar jy nie wil gaan nie, jy gee hom 'n idee. En die Here sê, dis presies waarheen ek jou stuur. So hier is ons al wat 40 jaar. Sit ek in hierdie dorp, 'n dorp wat onbekend was, geweldige vervolging gehad het. Die kerkie wat ek oorgevat het, het 3 tannies gehad. Tannie Martha Gelderblom, Tannie Blommetjie soos ons gesê het, Tannie Martha Veldsmann en Anna van Dalen. Nou hulle is al almal oorlede. Kom na niks toe nie, nie geld nie, niks nie. Die ou gebouetjie staan langs die N1, dit was 'n ou petrolpompstasie wat hulle in 'n kerk geomskep het. Maar die eerste diens, Januarie die 1ste 1981, kom daar 15 mense. Binne 3 maande het ons 'n kerk gepak met mense, hulle kom van oral af. 'n Tannie kom met die trein, met die Transkaroo, klim sy in Touwsrivier op, kom na die Sondagoggenddiens toe, van die trein terugkom Maandag by haar huis, totdat sy oorlede is. En wat was die sleutel, die geheim? Presies wat ek vanmôre vir u sê. Van 'n dorp waar ons baie vervolging, die AWP was sterk daai tyd. Hulle die briekpype gesny, hulle die wielmoere losgedraai, hulle die dryfas losgedraai, suiker in die brandstoftank gegooi, die duiwelaanbidders, ek was 2 keer amper doodgeskiet gewees, was vergiftig in Korea. En hier staan ek vandag deur die genade van die Here om jou te sê die woord werk. Sê vir die duiwel is te laat, die woord werk. Die woord van God werk in hulle wat glo. Daarom sê die Bybel vanmôre dat hierdie woord wat lewendig, kragtig en sterker is, word hoe in aksie. Nou Paulus skryf van die gemeente in Efese en hy sê, jy het 'n wapen, trek aan die volle wapenrusting van God. Dan sê hy die swaard van die Gees, wat die woord van God is, en die skild van geloof, waarmee jy al die vuurige pyle van die bose kan uitblus. Daai profesie van Genesis 3 is die een wat ek inloop. Dis vervul in jou onverganklike saad. As jy kan glo, het Jesus gesê, niks sal onmoontlik wees nie. Wat glo jy vanmôre? Glo jy wat die nuusmedia sê, die wêreld sê, statistieke sê? Of staan jy vanmôre uit soos 'n held van geloof, wat berge kan verskuif? Nou in Markus 11, is 'n fenominale lewe. 1979 het ek deur 'n geweldige storm gegaan, en ek het in depressie. Ek weeg 90 pond daai tyd, so oor die 40 kilogram.
wou die lewe opgee. Pastoor het nie meer lus gehad nie. En ek word uitgenooi toe Dad Hagen van Rema van Tulsa in Johannesburg was. En hy preek daar in 'n konferensie 'n woord in die ou Portugese saal. Die regverdige sal deur die geloof lewe. En daai dag toe besef ek was godsdienstig en ek het met op en af wipplank gery soos wat die ekonomie gaan en my gevoel gaan en die emosies gaan en nooit op die woord gestaan nie. My lewe verander. Vat 'n groot wit papier en ek begin skryf. Ek is wat die woord sê ek is. Ek kan doen wat die woord sê ek kan doen. Ek sal bereik. Ek is nie onder die vloek nie. Ek is die geseënde van die Here. Alles wat my hand aanvat is geseënd. En ek verklaar die woord van die Here, dat deur die genade van die Here het God ons gehelp uit Kraaifontein uit om hierdie bediening en die woord te vat oor die wêreld. Deur sy genade. Om 'n bediening te bou van niks nie. Waar ons van 1981 tot nou meer as 9 miljoen mense se lewens verander het. Voer die magdom van die mense, ook in hierdie tyd. Red babas wat die maas aan toordokters verkoop, het 'n regte skool, het 'n plek waar mense wat verslaaf is aan verdowings, maar wat ook al daartoe kom, een vir mans, een vir vrouens. Ons het 'n hospitaal gebou wat laas jaar klaar gebou is. Boer voltyds met groente, wat ons daar 'n voltydse boer het. Impak die gemeenskap uit niks uit nie. Het God ons hierdie genade gegee, met 15 dienste op 'n Sondag, om hierdie heerlikheid van die Here te sien. Mense vra my, Gustav, gee vir my 'n eenlyn woord. Wat is dit wat hierdie goed maak? Weet jy wat is dit? Wees leersaam en bly nederig. Daai twee goed gaan jou help. Want ek gee nie om op 'n spesiale stoel te sit nie, ek wil die woord van God sien. Jy's bestem vir groter dinge. En dis wat in hierdie tyd gebeur van die inperking, lockdown, om jou lewe terug te bring in lyn. Harte word geopenbaar. Ons gaan nou 'n tyd sien, en hierdie tyd sal dit wees, is mense leef hulle vir hulle selfsugtig, of het hulle die hart van Jesus? Dis net mense wat liefde het. Ek sê altyd, mense vol liefde is gewers. Niemand het nodig om jou te pleit te vra nie. Jy reageer op die woord soos Jesus. Nou vra mense vir my, nou hoe word hierdie beloftes van die Here in werking gesit? Markus 11, Jesus gaan na die tempel toe, daar's 'n onvrugbare vyeboom. Hy praat met die boom, sy disippels hoor hom. En hy vervloek die boom, hy sê, niemand sal in der ewigheid ooit van jou weer 'n vrug dra nie. 24 uur later kom hulle terug. En hier sien Petrus, die boom het verdroog, van die wortels af, die oorsprong van lewe. Want die woord bring lewe. Hy sê, Rabbi, kyk die boom. En hoor Jesus se antwoord, my, hierdie is so fenomenaal, daar in Markus 11, en hy sê daar in 22, Jesus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Nou gaan hy ons wys hoe werk die geloof van God. Die een vertaling sê, julle moet God se tipe van geloof hê. Genesis 1, God het gesê en dit het gebeur. God het gesê en dit het gebeur. God het gesê en dit het gebeur. Hy het nie met sy hande gewaai nie, hy het nie met sy voete gewaai nie, hy het nie net gedink nie, hy het dit gesê, want woorde skep, Spreuke 6, jy word verstrengel deur die krag van jou woorde. Spreuke 18, 20, 21, 'n man sal versadig word deur die woorde wat uit van sy lippe afkom. Vers 20 sê, dood en lewe lê in die mag van die tong. Eers dood, dan lewe. So wees versigtig wat uit jou mond uitkom. Hoor wat sê hy?
Hy sê, nou praat hy, wat is die geloof van God wat berge kan verskuif, wat die dinge kan roep wat nie bestaan nie, laat dit bestaan, wat leë bankrekeninge vol kan praat, leë koskaste kan sê, dit kom in, halleluja, my skuld is betaal, ek is in oorwinning, deur sy wonde is ek genees, ek is 'n disipel van Jesus, ek wen die koninkryk in ander mense, laat hulle dit sien, kom, halleluja. Hy sê, want voorwaar ek sê vir julle, dat elke een wat vir hierdie berg sê, hef jou op, werp jou die see, nie in sy hart twyfel nie, maar glo dat wat hy sê sal gebeur, hy sal verkry net wat hy sê. Wat gaan jy kry? Net wat jy sê. Daarom die geloof van God, dan sê hy, daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, glo dat julle dit sal verkry, en julle, of ontvang, en julle sal dit verkry. Daarom as jy bid, vergewe. Die Here kan nie gebede beantwoord en jou berge skuif nie. As jy kwaad is vir die regering, en kwaad is vir mense, en onvergewensgesindheid het, en jy bly reageer in die negatiewe, nee, kom vanmôre in lyn met die woord, druk die knoppie, nie die paniekknoppie nie, druk die herstelknoppie, Engels sê hulle vir die kompers, reboot, druk daai knoppie vanmôre, met die woord wat jy het om te verklaar, dat jy God se kampioen is, jy het onverganklike saad, hierdie is 'n boom, maar is eintlik 'n bos, jy het 'n bos en 'n boom wat jy in jou het, om te produseer na sy soort. Ek wil vanmôre saam met u bid, as jy Jesus vanmôre nie ken nie, miskien het jy hom gedien, maar jy het iewers die pad verloor, jy het moed verloor, jy het hoop opgegee, jou omstandighede het groter geword as wat jy glo, jou verskonings is groter as jou reaksie, en daarom wil ek hê vanmôre, dat jy saam met my hierdie gebed bid, want God is 'n verbondsgod, en jy's in 'n verbond, jy's 'n erfgenaam van God, hy het jou lief, hy het sy gedagte omtrent jou opgemaak, God het geen gedagte van onheil, wat hy teen jou beplan nie, dis die dief wat steel, slag, verwoes en vernietig, bid saam met my, sê Here Jesus, ek erken vanmôre dat ek 'n sondaar is ooreenkomstig die woord. En die woord sê vanmôre, wanneer ek met die hart glo, met die mond bely, sal ek gered word, vergewe my sonde, was my in die bloed, ek kan dit nie op my eie maak nie, ek het U nodig, Here, ek maak U Here vanmôre van my lewe. Dankie Here, skryf my naam in die boek van die lewe. Dankie dat my sonde vergewe is, ek's in die bloed gewas, halleluja. Ek kan vanmôre van hierdie televisie opstaan, nie meer as 'n sondaar nie, nie meer as 'n verloorder nie, maar as 'n kampioen van die Here, God se kampioen, 'n nuwe skepsel, 'n ambassadeur, omdat ek die onverganklike saad het. Ek het die woord in my hart en in my mond. Ek dank U daarvoor. U wat God glo vir 'n wonderwerk vanmôre. Lê jou hand waar ook al die siekte is. Ek was met 1 nier gebore, 4 keer deur gevaarlike spinnekoppe gebyt, op 2 geleenthede. Jy gaan dood van dit, is 'n brandere kloe spinnekop. En die Here gee my 'n wonderwerk in ons herlewing wat ons in is. Op die platform kry ek 'n perfekte tweede nier. Medies bewys, toe ek vir 'n sonar gaan, nou so 3-4 jaar gelede. God kan dit doen. En die wonderlopende wonderwerk wat omtrent 35 kilogram geweeg het, bring hulle in die diens, hy's besig om te sterf, die Here rig haar op, en is in die 70 kilogram in sy lewe groot getuie. Ek kan nie vertel van getuienisse, maar die grootste getuienis is die redding. En omdat die Here jou gered het, hy jou nie gered om hemel net toe te gaan nie, maar dat jy ander mense van Jesus vertel. Word 'n disipelmaker. Skakel iemand, vertel iemand, teks iemand vanmôre en sê, Jesus red, halleluja, en hy val nog met sy gees, en hy genees nog. As jy finansiële deurbraak nodig het, moenie jou behoefte praat nie, omdat jy 'n gewer is. Filippense 4:19, my God sal elke behoefte van my vervul, na sy rykdom in heerlikheid in Christus Jesus. Stuur vir ons u gebedsversoeke, daar's foonnommers, daar's 'n e-pos, skakel met ons in op lofdal.com en na ons Engelse uitsendings te kan luister ook. Die Here seën jou van my familie na jou familie. Wat 'n eer, en ons is lief vir u. Die Here seën jou.
tot Woensdag en dan tot volgende Sondag. Jy is God se kampioen.